Vandag is Maandag 2 Mei, waar ons gister se werkersdag vier en ons is besig om meer te reflekteer oor wat het beteken om te behoort aan mekaar, deur 'n staan saam reeks te doen. En vandag is ons tema kreatief tydens afsondering. Nou, ons weet bitter min van Jesus se lewe voor sy openbare bediening. Ons weet dat Jesus by sy ouers in Nazaret gebly het, dat hulle as gesin Paasfees in Jerusalem besoek het, toe hy omtrent 12 jaar oud was, en dat Jesus en sy pa Josef dieselfde werk gedoen het. In Matteus 13:55 vra die mense, is hy dan nie die timmerman se seun nie? En in Markus 6:3, is hy dan nie die timmerman, die seun van Maria nie? Die boodskap vertaal dit met, is hy nie 'n eenvoudige houtwerker nie? Hoeveel vaardighede en gereedskap moes Jesus nie bemeester het, toe hy as timmerman gewerk het nie? Watter produkte en dienste het hy moontlik aan die inwoners van Nazaret gelewer? En hoe het sy vroeë opleiding as ambagsman invloed op hom gehad? Nou, jy moet onthou, as jy weer hout ruik, dat Jesus ken van met hout sukkel. Jesus ken van 'n plank wat nie haaks is nie, of iets wat geskaaf moet word. Jesus het die ervaring en geduld om met hout te werk. Onthou dan, dat Jesus die skrynwerker aan die werk met jou en my is. En tot vandag toe timmer hy nog steeds deur sy woord en sy gees aan ons. In Filippense 1:6 sê vir ons, ek is veral daarvan oortuig dat God met die goeie werk in julle begin het, dit end uit sal voer, en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Jy sien, hierdie timmerman maak nuut. Hierdie timmerman maak mooi. Hierdie timmerman maak heel. En hierdie timmerman is niemand anderste as Jesus nie. So ons nooi jou graag uit vandag om hierdie vakansiedag as werkersdag van gister kreatief in afsondering en te reflekteer hoe God besig is om aan jou te skaaf en te werk en jou te vorm. Reflekteer tydens hierdie afsondering hoe hy jou wil gebruik tot die uitbou van die koninkryk van God. So staan saam en laat God toe om kreatief deur jou te werk.